Lekker, dis kompetisietyd hier by Twak Praat. Wen 'n Eagle Solar stelsel ter waarde van R90 000. Al wat jy moet doen, is share hierdie post, tag drie van jou vriende en tag vir Twak Praat. En mens weet nooit, miskien stap jy weg met 'n splinternuwe solar stelsel. Away. Lekker, Hermie. Rikus, gaan dit goed met jou? Is ek jou week terug Ken jy gesien? die groet? Hoorie, nee, wat is dit? Wat is dit? Nee, ek sal jou later vertel. Ja, want ek het jou laasweek mos 'n shake gewys van die toffie. Toffie, ja, dan wys jy so jou ou groet. Ja, goeiedag, Wys jy gat so jy. die toffie. Henry, jy moet op daai kamera nou wees, hoor? Toffie met jou eie duim. Ja. Gat jy. En daai ene wat jy nou wat jy die is dit 'n teken van ek stel belang, daai wat jy kieme? Yes. Dit is nie wat ek eers gedoen het, jy lieg, man. Nee, Maar dit is anyway. so. Kry ek lekker hoendervleis. Hoor jy, Hermie, jou week goed gedrink? Ja, ek het gedrink. Funksies. Ek drink maar by die funksies, jongie manne. Kom agter, ek word geboek vir funksies om te MC net om saam die manne te drink. Omdat jy so lekker mens is. Ag, wat moet hy nou Want doen? as jy nugter is, jy 'n onaangename ou. Soos nou. Ek meen jy, ongeskikte bliksem. Ja. En jy, ek sien jy het nog steeds jou slaapbroek en pantoffels aan. Hier, jy raak hom nou onprofessioneel. Ek kan nie wag vir die dag wat jy hier sonder 'n hemp sit nie. Ja, net in jou onderbroek. Ja, maar die winter, jy weet, ek is so gemaklik hier by my huis, jy weet. Ek hoef mos nou nie kouse en skoene. Ek sukkel om my veters vas te maak deesdae ook. Ja, so nou dra jy pantoffels wat nie veters het nie. Maar ek sien vet in my geraamte sit net baie diep. Dis Hoorie, maar eintlik die ding. Jy het actually 'n bietjie gewig afgeskit, Ek het, hoor. ja, ek het 24 kilos verloor hierdie week. Ja, Shit, so wat se size verseker trui dra jy nou? dit is nou triple XL. Is af van 'n 6XL af. Hoorie, jy vra altyd vir my hoe was my week? Hoe was jou week? Nee, lekker. Ek dink die week HTS. Ek was mos in HTS Rustenburg. Jy's Nou, reg. jy sal nou nie weet Sorry, is daai die groet van HTS? Ja, maar jy sal nou nie weet wat se voorreg is dit om eintlik, kyk, is maar eintlik 'n seuns. Jy was nie in 'n seunskool nie, was jy? Ek was vir 'n kort tydjie in Paarl Boys High, maar toe het hulle vir my, ja, hulle het my weggejaag daar. Maar ou het eintlik 'n agterstand as jy net nie saam met vrouens in 'n skool is nie. Dit het ek toe nou agterkom. Dis hoekom ek so 'n bietjie van 'n late bloomer was. Is Ek reg. het baie girlfriends gehad, maar Hoe oud was jy toe jy die eerste keer seks gehad het? Nee, het was oud. Ek dink 15 of iets. Maar ja, dis wat ek sê, late bloomer. Maar wie wat se HTS skole kry mens? Jy kry HTS Rustenburg, kry HTS Middelburg, né? Nee? Korrek. Watter ken jy nog? HTS Rustenburg en ek ken HTS Middelburg. Is dit Ja, dit? dis die twee Ja, is wat ek baie. ken. Maar dit is nou So dis by hoër staan vir hoër tegniese skool. skool. So ons vandag het ons 'n gas wat in ook 'n tegniese skool was. In HTS Middelburg. Ja. Is dit Bakkies Botha? Nee, o ja, hy was ook daar. Die arme man se Bakkies Botha. Dames en here, Marco, welkom. Hallo julle. Wat sê jy, ou Marco? Ja, hulle wou my ook bakkies noem, maar toe is ek Ja? klaar gevat, toe noem hulle my champ, want dis net 'n klein bakkie. Ja, Jy sien. Ja, dit is En jy wou baie graag rugby speel, dit weet ek. Jong. Kan jy nie sien nie. Die bou is daar. Die bou is daar, hoor. Ja. Nee, ek het rugby gespeel. En Maar nee, lekker. wat het So- gebeur? Hier is wat gebeur het. Graad 7, toe groei ek bo almal uit. Toe is ek is net die meneer. So jy's weer early bloomer. Early bloomer. Toe hardloop ek om almal en deur almal en ek het obviously nou gedink want ek's goed. Toe kom HTS Middelburg, hulle soos, jy gaan na hierdie skool toe kom, betaal my. Koop hulle jou, jy Hulle kry koop beurs. my, hulle Wat? koop my, pappa. Ja. Ja, toe wag ek nog vir al die ander beurse, want ek dog ek's En toe gaan ek so toe. En toe hier graad 9 toe sien ek, ja, ek weet nie of ek eintlik so goed is nie, want ek het dieselfde skill, maar almal is nou so groot as ek en toe besef ek ek was nooit eintlik goed nie. Net groot. Ek was net groot op 'n tyd. Hoorie, maar weet jy wat's weer? Dit is 'n Middelburg ding. Jy weet Bakkies sê nou die dag vir my, hy was in standaard 5 197. Ja, ek Standaard 5. Standaard 5 toes Bakkies 197. Liewe So was jy min of meer so groot as wie jy Nee, nou was in Ek was Ek is nou so 183. Ek was in graad 7 so 176, 177. So Ja, maar dis nog steeds Jy so. was basically Jy's toe dieselfde. klaar langer as wat Rikus nou is. Ek was baie ja, lank lank, geweest, ja. Jy was op 'n tyd 1.9, maar jy het die kort. Ja, onthou die soos die lewe op jou skouers begin druk, dan gaan jy af af Af, af ja. af af en dan begin jy brandewyn drink, jou pen strek jou bietjie af. Ons het laasweek vir Proppie gehad. Hy's nou net so groot. Hy was ook op 'n Onthou tyd. toe ons hom ontmoet het, toe sy Jy Toe was sy lank, hoor. Ja, toe ja. Ja, toe sy hy Die was lewe. actually Paul eers gewees, nou is hy Prop. Ja. Hoorie, weet jy praat nou soos die arme man se bakkies boter, maar jy lyk bietjie soos Scottie Scheffler. Jy doen. Ek kry dit. En Jy kan ek doen. jou, nee, maar hoor nou hier. Dis ek weet nie of dit 'n insult is of 'n Nee. Hoor jy, hy's 'n mooi ou, hoor. nee. Nee, hy's talentvol. Ek sal nie sê mooi nie, hy's talentvol. As hulle gesê het ek Maar speel so enige ou Scottie met Scheffler. geld het enige ou met geld het is mooi mos. Ja, Ja. jy's reg. Ja. So nou dat ek net geld kry, dan is ek by hom. Ja. Maar jy lyk nogal toe ek die Masters kyk nou die dag. Dan ek lees so en dan dink ek ja, hierdie ou lyk hy lyk so iemand wat ek ken en toe snap ek later. Ek gaan 'n cap opsit. Dit was jy. Kan ek jou sê wat het gebeur? Daar was hierdie een ou soos wie ek het baie soos hierdie ou gelyk. Is 'n akteur in 'n series Vampire Diaries. Denzel Washington. Nee, Morgan Freeman. Jy dink al 'n bietjie. Nee, en jy's altyd in die comments dan sê hulle jy lyk soos, kom ons noem hom Pieter want ek weet nie wat sy naam is. Jy lyk soos Pieter, jy lyk soos Pieter, jy lyk soos Pieter. En deesdae kry ek dieselfde comments, maar is soos, jy lyk soos 'n vet Pieter. Jy lyk soos Pieter, maar net dikker. Selfde comments. So Marco, toe, wat is jou sorry. Ek ken jou nou maar as Marco of jy weet as ons. Jy weet die groep jy Rowy. Wat is jou van? Van Deventer. Van Deventer. Ja. Ah, ja. Het jy nie jou huiswerk gedoen voor die tyd? Nee, ek meen Dis nou hoe dit gaan hier sal hoor. Nee, maar ek meen jou Facebook en goed is mos maar ons of Ja. Dis wees man, is dit die ander een? Wees man, ja. Wees man. Het jy daai al gecheck? Ek het my vriend, dis hoekom hy sit, dis die snaakste ou wat ek ken. Wat Dis hier by 'n ons lieg. is. Ek hoor jou broer is Wees man. actually My broer is die masjien. My broer is hy is die snaakste en die sanger eintlik tussen ons. Regtig? Ja, hy het my geleer gitaar speel en genuine. Jou Wat sy naam? Wim. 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 Sy Ja, maar hy het 'n social media naam Wim, Wim die Bliksem. Wim die Hy gaan Bliksem. ja, mense noem Maar ek hom het nou net vir Wim die die mense wat nou kyk, nou is nie doodseker wie jy is nie. Bliksem. Ja. Ons, wat was daai liedjie van julle wat die ligte uitgeslat het? Lag het Lag. goed vir ons gedoen. Daai een. La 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 la. Daar Dat was oulik, dat was oulik vir so 'n maand. Nou is dit Hè? ja, so ek is in die band saam met Rowy ons Ja. en ek het ook weer so 'n man saam met het julle al vir Boepa ontmoet? Hy is my vernoot. Boepa. Ek het hom Boepa. ontmoet al. Wel gesien al, ja. Ja, en ja, dis maar die dinge. Rowy, ekskuus, is julle getroud al of nog? Nee. Nee, ons is nog nie getroud nie. Nog nie, maar Maar is daar hoorie. planne? Ja, kyk, ons is nie hier om ons hare te sny nie, Hoorie, verstaan? maar Nee, sy is dan nee. verskriklik oulik. Oh, Ja. Mag ek dit sê? Ja, jy Tuurlik mag mag dit jy dit sê. sê. En mooi. Ja, sy is vir my mooi. Kyk, sy is daai meisie wat ek nou nog nooit verdien het nie. Hoor, regtig. Ja, so ou moet maar. Ja, wat is dit aan jou? Want dis obviously nie look, daar moet iets anders wees wat Kyk, Nee, dis Luke. Dis soos hier, daar's 4 goed wat en elke man kan 3 hê Ja. van die 4. Jy dis aantreklik, snaaks. Nee, sorry, gaan weg. Ja, okay. Okay. Dis aantreklik, ryk, slim of jy's jy Groot Jy kan sê. wel hang, Wel Welbedeeld. ja. welbedeeld. Ja, 'n Ja. vonkie doel. So Jy sit elke met 'n man het vonkie elke doel. man het 3, so jy kan dit uitfigure. So as jy aantreklik is en ryk maar jy's dom, Okay, so daai 3 is actually kan ons dan skrap by jou Nee. want dit is Nee, jy maar is nie een van die eerste 2 nie en jy's ook nie slim. Ek's arm. Dis hoekom, dis myne. Jy's So 'n arm, Lelike, lelike, dom, nee, dom, jy kry met 'n- 3. dom met 'n ou. groot Dis nie met 'n soos jy kry een verskriklike groot persoonlikheid. persoonlikheid. Maar groot persoonlikheid, hoor. Ja. Ja, goed. Lekker man. Okay. Marco, ons moet hom terugvat na jou skool jou, want jy is okay, maar ons gaan nou daaroor praat want jy's eintlik 'n skrywer. Ek is eintlik 'n skrywer, Jy's 'n ja. liedjie skrywer. Jy doen nou jou sosiale media dinge en jy het nou die band ons waarin jy is. Maar ek dink jou forte waar ons nou jou bietjie leer ken het die laaste ruk en jy's betrokke daar by die kolleskies. Jy's 'n skrywer, né? Ek is 'n skrywer, ja. Is dit nog altyd daar van skool af? Hoe oud was jy toe jy begin toe jy leer skryf het? Kyk, graad 1 help hulle jou mos, man. Om te Yes. Nee, ek het nog altyd gehou van skryf, maar ek het gedink My lewensplan altyd was ek gaan net soos 'n ryk besigheidsman word toe ek nou klein was en dan gaan ek liedjies skryf van die kant en 'n royaltytjie. Sien my vriend, ek kyk nou net. En toe skop ek op. So toe gaan plan A uit. En toe prys die Here het ons het Jerick het ons eintlik op 'n video gesien. Toe trek hulle ons in en toe dink ek dis nou my geleentheid om bietjie te kan skryf. En maar toe trek hulle julle in as artist? As artist, ja. En toe kom hulle agter maar jy kan nogal pen ook. Ja, toe het ek met Jerick gesels en toe sê ek, hoorie, maar ek, jy weet, eintlik oorspronklik net omdat ek selfbewus was oor my stage personality het ek gesê ek's eintlik 'n skrywer, hoor. Julle moet my nie judge op hoe ek sing nie. En toe het ek en hy 'n bietjie, toe is daar so 'n Kuleski workshop dag. So skryf. Ja, hulle werk aan karre dan. Workshop werk hulle aan mekaar. Lig jou suspensie. Ja. Of trop of die nuwe exhaust, ja. Ja, ek en toe skryf ons bietjie daar en toe na daai dag toe is ek nou half in hierdie skryf vibe en die hele tyd probeer ek net half inkom. Ek wil net skryf vir ander kunstenaars ook. Toe die dag na daai skryf ding, toe sê Jerick vir my, hy het hierdie konsep, ons bring die plaasdorp toe. Ek bring die plaasdorp toe. En ek dink, ja, okay. Toe dink ek, kom ons, ek vat hierdie ou se konsep, want hy is mos nou klaar by die label en dis 'n sterk konsep. Toe try ek ietsie daarmee skryf, toe skryf ek daai koor van plaasdorp toe. Toe skryf ek en Jerick en Chris daai liedjie klaar en toe van daar af toe kan ek nou daarom bietjie skryf. En julle het nou, ons hoef nou nie als te noem, maar nou 'n paar wat uit, kom ons sê jy en Jerick saam eintlik, ja, ons skryf hoofsaaklik saam. Wat uitgekom het wat mense nou nie weet nie, maar die een wat ek die trotste regtig op is dan die Lorika se song. Ja, ek is huis, nee, wat sê huis? Ja. Ek is baie trots op hom. Ek kan nie glo op julle jonge ouderdom skryf jy vir daai legende van 'n tannie. Ja, 'n song en ja, nou moet jy eers dink jy gaan sy daarvan hou, jy weet. Ja. Ek meen die liedjies tipe songs wat sy deur die jare opgeneem het, wat veral deur haar man geskryf is op Chris. Ja. Ek meen dit is legendariese goed, jy weet, as jy nou vat Mannetjies Roe en al daai goede, hier kom julle twee youngsters uit. Skryf 'n song, sy love it, sy neem dit op. Dis haar eerste nommer 1 in jare. Kan ek jou sê, daai is net genade. En ons het nie, ek het nie aanvaar dat sy daai liedjie gaan sing tot hy nie uit is nie. Want ek het net gedink, dis nie moontlik nie. Het jy hom spesifiek vir haar geskryf? Nee. Ek het 'n liedjie gehad, soos half in bietjie in recordings en goed, met die koor en die eerste vers, en eintlik 'n tweede vers ook. En toe, eintlik wat gebeur het so in die deurgang, daar by Kuleski, ek het net daar gesit eendag. Toe sê Arrie, hoorie maar, ons soek liedjies vir Tannie Lorika. Toe stuur hy vir my hierdie 2-page Word dokument. Want sy is mos moer professioneel. Sy speel nie. Ja. Sy, die liedjies mag oor hierdie en hierdie en hierdie gaan. En toe die een, toe beskryf hy basically die eerste vers wat ek geskryf het van Huis. Toe sit ek en Jerick in workshop net die liedjie laat hy net meer by haar tema pas. So toe skryf ek en hy daai tweede vers en die bridge en toe That's unbelievable. Dit is amper half as jy nou luister na die song, dan dis amper half 'n ou siel liedjie oor dit skryf. Dis nie net 'n dis my punt. Hoe oud jy nou? 25. Jy's nou 25. Jy weet, jy kan nie dink dat dit laat 'n 25-jarige daai liedjie geskryf het wat soveel vleis aan die been het. Julle baie dankie, waardeer. Maar dis genuine en dit, ek dink jy het jou merk daar gemaak as skrywer. Ek hoop so. In die bedryf, maar waar kom daai eintlik vandaan? Nee, dis eintlik, kyk, ek glo enige skrywer, dis divine intervention. Ek glo dat, ek wil nou nie te diep delf nie, maar jy weet, liedjies skryf en enige sulke kuns word geïnspireer deur die Here, dis 'n feit. Ja. Want partykeer kyk jy terug in hindsight en dan dink jy, waar het ons hierdie lyn gekry, en dan kan jy nie daaraan dink. Verseker is verseker die beste versekeringsmaatskappy in Afrikaans. As jy 'n verpligtingsvrye kwotasie wil hê van Verseker af, klik op die skakel hieronder en maak maar net soos wat die skakel sê. Alwe. Ons het verskriklike goeie nuus vir julle. Twakpraat is nou nie meer net op YouTube nie. Hy is ook op Spotify beskikbaar en op Apple Music. Lekker, YouTube, Spotify, Apple Music. Gaan kyk en luister vir hom daar. Hoe voel dit as 'n ou so 'n song klaar geskryf het? As jy nou deur hom gaan en hy's getoon sit en jy luister, want ek dink as jy nou na daai song luister, dink ek jy het klaar 'n idee gekry. Okay. Hierdie is nogal 'n flippin nice song. Ek het baie van die liedjie gehou en ons het hom gepitch, ek en Rouwys saam, want hy het baie harmonies wat op en af gaan, wel, in ons weergawe. En ons het baie van hom gehou en gedink is special, maar dit was nie noodwendig die eerste indruk van almal nie. Dit was nie soos wow, hierdie ding. Dit was soos ja, is mooi. Kom ons pitch hom. Maar dan kom Floors in met daai production en dit verander die Dit het verander die ball dit game. wys jou, nee, min mense weet hoe belangrik is jou Dis producer. crucial. Dis Kyk, alles crucial. begin maar by as jy nie die song het, kan jy niks maak. Ja, ek stem. Ek sê dit altyd, song is king. Song is king, ek Klaar, stem en saam. dan maar jou producer is nie, ek het al goeie songs gehoor wat dalk in verkeerde hande was. Wat nie die producing het nie die song reg aangedoen nie. So dit loop maar hand aan hand. Dit is maar spanpoging op die einde van die dag. Dit Wie wat is. wat het ek ook gelike is Demi het 'n, ek dink dit was dit hulle huweliksherdenking, toe skryf sy op haar Instagram vir Bartlo Boodskap, 'n boodskap en toe het julle daai boodskap gevat en 'n liedjie mos gehaal. Is ek reg? Ja, sy het vir Bart, kyk, dit was hulle huweliksherdenking, dink ek. Toe skryf sy, "Die mooi in jou sien die mooi in my," hele boodskap. So ons het basically net daai boodskap getoon sit. Getoon sit en dit En dit is nou dis die daai liedjie. song. Jesus, hoe special is Hè? dit? Ja. So jy moet versigtig lekker. wees wat jy op social media sê. Hulle maak dit nie vir jou. Want dan kom maar so liedjies soos Pok en Foes uit van Snotty. Ja, maar weer eens, soos dan kan hy mos nie, ons het net dit 'n melody bygesit en 'n, jy weet, 'n paar Het Demi akkoorde. geweet daarvan of was dit 'n surprise? Nee, sy het geweet. Het sy? Dit was ook so verbygang ding, hoor die hele man. Daar's dalk nog plek vir 'n liedjie op die album. Ek hou van hier wat ek hier geskryf het. Ek wil julle nie kyk of julle iets kan doen nie. So, ek bedoel, vir hom vir ons 'n kans te gee en dan partykeer werk die dinge Wys jy net net uit. en dit is iets wat uit haar hart uitgekom het. Ja. Net ietsie geskryf en dit wys jy net hoe werk dit partykeer as jy regtig iets opreg doen. Presies Kan jy- dit, presies dit, ja. Die mense daar buite, die publiek weet partykeer nie hoekom hulle van 'n song nie, maar daar's daai iets. Ja, daar's iets. En dis daai opregtheid, Dis iets wat dit, ja. eerlikheid. Maar ja, ons is dankbaar. Ek bedoel, sy hoef nie vir ons gesê het vat daai, jy weet, try liedjie skuif nie en gelukkig het sy van hom gehou. Maar weer eens, dis haar woorde. So jy kan nie sê dis ons het hierdie Nee, maar hit geskryf Nee, nie. dis nou wat ek Ek bedoel. dink wat vir jou eintlik 'n tap on the shoulder is, mense begin en die kunstenaars begin al hoe meer vertroue. Is dit net my vas. vrou wat bel? Hou gou vas. Chandray, Rikus. hoorie, ons is binne in jy praat nou op die program, hoor. Ons rekord jou. Moet ek vloek? Maar Moet jy Chandra, jy weet ek werk hierdie tyd. Ek meen, hoekom soek jy my? Vrou. Bye. Bye. Baie lief vir jou, hoor. Baie lief vir jou. Dis nou Hammy se Dis nou vrou, my ja. vrou daai. Sy huidige vrou. So ek dink wat vir jou 'n tap on the shoulder is, die kunstenaars begin al hoe meer vertroue in julle kry. Ek Ek meen hoop ek so. dink nie Demi sou daai gedoen het as jy nog nie ander werk al daar buite gesit het wat werk en wat goed is nie. So ek dink dis 'n lekker ding as kunstenaars half 'n idee het en hulle kom Idee na het, jou ja. toe en sê, sit vir my 'n song aan mekaar. Dis lekker en ek hoop hulle kry daai vertroue, maar dit bly maar 'n lang game ding hierdie, né? So dit jy het een of dis die ironie van so 'n liedjie skryf. Dis baie lekker. Maar die eerste gedagte is jy celebrate dit vir 'n dag en dan is dit soos, "Jesus, ek wonder of ek nog so 'n ding kan skryf." Ja, dan beweeg hy weer aan. Hoor jy, sê vir my, het jy in Middelburg groot geword? Terug te kom. Is dit? Middelburg groot Jou geword. familie nog daar? My familie is nog Hoe daar. is Ja. dit? Wel, my ouers is daar. My ma en my pa is nog daar. Okay, lekker. Maar ja, julle ken Middelburg. Julle het natuurlik al Ken baie hom. daar geshow. Ons is al Ek het daar by jou skool. Jy is al Ek gebliksem het al daar by jou skool een of twee keer gesou. HTS is die skool met die heavy groot rugbypaal, hè? Yes. Moes so lank rugby. Langste in die suidelike halfrond, dis 'n feit. Dis 'n feit, hoor. Van daar was jy op skool gewees toe daai situasie gebeur het waar die ou hom oorgeskop het en hy toe nou nie oor was nie. Nee, dit was jare, dit was in my ouers se dae nog. Want dis waar dit Toe maak vandaan hulle kom. hom Ja, dit het gebeur. Hulle het oorgeskop oor die pale en die een vlagman het gesê hy's oor en die ander een het gesê hy's mis. En hulle het dit as oorgegee. Toe kry hulle 1 en 'n halwe punt. Dit was 'n strafskop in plaas van 3. En toe verloor hulle met 'n punt. Ja, hulle hulle verloor het 'n hulle. halwe punt verloor, ja. En toe was Dis ons waar. sulke suurgatte en toe besluit ons nooit weer. Nooit weer nie. Dit sal nooit weer gebeur nie. Maar het jy 'n bietjie van 'n streek af van Middelburg? Van Middelburg is ook maar 100%. lekker harde wêreld. Ja, kyk, Middelburg is lekker tappet, maar dis 'n tappet wat ek het dit en ek sal dit altyd hou, want ek glo daai tappet hou grounded. Hond. Weet jy, dit is 'n tappet, maar dis 'n aangename tappet. Maar dis lekker. As ek so vir jou kan sê. En ek ontmoet mense met daai aangename tappet en ek love it. Dis so, dis hoe mens aanklank vind by mense. Nee. Strand, Rustenburg, Middelburg, ons het almal dit, ons is trots van waar af. Dis vir my nog steeds die lekkerste ding as ek huis toe gaan na my ma-hulle toe aan Rustenburg. Love it om daar te wees. Ek ook. Ek mis dit. Nee, dit mis, is ek mis dit om daar te bly, ja. Dis ironies, want ek het nie van Middelburg gehou toe ek daar was nie. Ek wou net stad toe gaan en hierdie plek is. En nou met elke jaar wat ek ouer word, dan dink ek is nie so bad plek daar nie. Nee. My mense is daar. So, jy weet, Hoe lyk is skole Hoe lyk die paaie en die goed? Is dit Dit is 'n baie aangename dorpie eintlik. Ja, hy is mooi. Soto is dit nie, daar's 'n paar, maar dit is eintlik generally 'n mooi skoon dorpie eintlik, behalwe vir die lug en Wat so alles bietjie wat vuil is. Vuil is, ja. Wat is die dam daar naby? Middelburg? Loskopdam Loskop. is die groot. Loskop. Ja. Ek het 'n Ons reis naby gedoen julle. van Middelburg tot aan Ja. Dis Julle nee, het julle pap gegooi daar of is Pap vang jy nie gegooi, ag, vis? allerhande pap gegooi en oeg, as die karpie pap moet jy kap. O, jy het hom Lekker gekap. gegooi, papa. Hoor jy, Ja. en sê gou vir my, ekskuus, ons berei mos nou nie vreeslik voor. Toe ek praat, kom maar soos die gedagtes opkom en vra ons goed. Het jy nog 'n maagd of is dit Ma, pa, 'n Maagd en 'n paagd. Ek wou nie een wees nie, maar ek het nog nooit daai geleentheid gekry nie. Nee, maar Hoorie, maar op daai noot nou, né? So jy, Rouwey is jou meisie en julle saam in 'n band. Yes, Nee? yes. En julle is nou besig, julle is nou nog in die beginfase van, maar julle het nou al 'n paar songs gehad wat chart, julle laat loop nou met die shows en die goed, dit begin al hoe meer sneeubal effek, as ek dit so kan stel. As daar nou miskien iets moet gebeur, het jy al ooit daaraan gedink, verhouding wise? Ek hoor. Verstaan, sê nou maar julle raak nou so flippend populêr, laat ek meen julle is ek meen soos Rikus, met julle raak so So populêr. Imagine julle raak so populêr dat julle twee begin vriende raak. Verstaan, is dit wat jy wil sê? Ja, laat julle van Ons noem dit mekaar Rikus hou. famous. Ons noem dit Rikus famous. Eendag gaan ons Rikus famous wees. Want dit is ek meen as ek kan sê nou maar dit werk nou nie uit verhouding wise nie. Sal julle nog steeds 'n band bly? Wie was dit gewees? Dit was Ons het hierdie vraag al baie. Maar het jy? Maar so Reën was 'n Reën was 'n groepie gewees wat mos gekom het van Boer soek 'n vrou. Yes. O, dit was 'n mansgroep gewees, Reën. En dan Teef was die vrouegroep, nee. Praat jy van hulle? Ek praat van Reën. Reën en TV. Ja. En hulle het opgebreek en toe is die band daarmee. Ja, kyk, toe ons by Coleske kom en ons saai, toe is dit uit die aard van die saak gesprekke. Nee. Ja, Moet wees. discussion En gewees, kan ek julle ja. sê wat is 'n moeilike ding is? Ek en Rouwey het mekaar 'n maand of so geken. Maybe 2 maande geken. Toe julle by Coleski's Toe begin ons net bietjie van mekaar hou. Ons het net van mekaar begin hou. Toe kry ons die kontrak. So dit was 'n feit van soos die vraag is nie so blaatant of in hierdie woorde nie, maar dis basically soos, gaan julle vir ewig saam wees? En ons het nou net van mekaar begin hou. Ja, maar jy sien. So dan was die antwoord, luister, ons weet nie, maar ons is nie hier om op te breek. Ons gaan nie tyd om op te breek. Niemand doen dit nie. So ag, daar's goed in plek en ons het 'n verstandhouding en Maar julle is regtig lief vir mekaar. Maar hopelik hoef dit Ek nooit weet die dit. geval te Weet jy wees hoe het ek geweet? Onthou jy so rukkie terug toe kom ek by kantoor toe, was Rouwey, was sy saam met haar ma oor see. nie. Ja. Toe is jy so op 'n tyd so depro. Rouwey regtig. Sy het vir my, yes, hy mis, hy kan nou nie wag het nie. Kom, ek onthou dit. Ja, ag nee, hulle is Onthou hulle. dit. Maar is dit lekker though? Is dit lekker om so saam met jou meisie te werk? Want julle sien mekaar obviously elke liewe dag en jy nou in die aand, maar nou werk julle ook. Ja, saam. dit kom met sy challenges, maar dit gaan oor jy moet dit manage. Ons weet al bietjie beter hoe om dit te manage. Maar daar's tye wat baie lekker is, soos wanneer jy nou jy ry ver, jy moet show, dis nie 'n lekker show nie. Daar's nie baie mense nie, die gees is nie daar nie. Dan kan ek en sy vir mekaar kyk. Weet, ons liedjies gaan oor mekaar, so ons kan ons sing dit vir mekaar. Ons is saam op die pad, dis lekker. Jy weet jy is nou nie daar alleen in 'n gastehuiskamer kyk vir die dak en ons kan daarom Nee, ja. Maar mens moet dit manage, want 'n mens moet jy weet aktief besluit ons gaan nou rehearse en skryf en dan is dit bietjie choir. Want dan moet jy objektief oor die goed dink en sê, hoorie, maar jy sing nie daai noot reg nie, of ek sing nie hierdie reg nie, of ons moet dan kan ons nie, hoorie liefie, jy sing dalk 'n klein Hoorie, bietjie. ek kan nogal relate met dit met my vrou Lisa. Ons jy weet sy is ook in die bedryf obviously en Maar as dit nou by liedjies kom, dis vir my altyd so moeilik om kritiek te gee. Jy weet, maar mens moet kan. Jy moet Jy kan moet sê, kan. Okay, nee, ek dink dit werk nie. Veral met skrywery of hoe dit ook al is. Jy moet kan eerlik wees met mekaar, ja. Ja, so ek bedoel mens vind daai balans ergens. Maar aan die begin ons skryf nie eintlik saam, ek en Rowan nie, want ons val uit. So ek sal dalk iets skryf en vir haar op WhatsApp of 'n leefvers stuur en sê kyk of jy iets is kan, want dis wat gebeur is soos ek sal vir haar sê hierdie werk nie of sy sal vir my sê hierdie werk nie. En dan word dit so 'n bietjie persoonlik gevat. Dit is nie lekker nie, ja. Ja. Wat lekker is, so, as dit nou by julle wat saamwerk, besigheid kom, jy moet kan eerlik wees. As jy nie besigheid, jy hoef jy nie eerlik te wees nie, buite besigheid, in die verhouding. So dis ook nice. Nee. Nee, dit is 'n grap. Was dit nou 'n flou grap? Ek het van hom gehou, maar kom, was dit vir jou 'n lekker grap gewees? Nee, is alright, kom. Hoorie, maar wat Nee, ek verkies jy nou? Wat verkies jy om te sing en te perform of like jy meer die writing? Jong, altoe is lekker vir my op die oomblik. Ek dink ek gaan vir baie langer skryf. Dit kom meer natuurlik vir my. Ek's maar awkward op stage. Ek moet agter my gitaar staan. Nou die laaste paar shows probeer ek om los 'n bietjie rondloop. Bietjie dans. Dis 'n moerse mission vir my. Dans jy partykeer op van die Ag, songs ek het al of getry hop. Na die show sê Henry en Sharpie vir my, hoor jy, jy moenie so spring nie, hoor. So ek, okay. Ek Weet gaan nie jy, weer so spring Kan nie. ek spreek dit sommer ook, maar ek bedoel, wie sien ek jou? Jy gaan lank, ek sien jou eintlik behalwe as 'n musikant, sanger, skrywer, as 'n goeie besigheidsman, dink ek. Dankie, Ek dink dankie, baie dankie. jy gaan lank by Coleskies wees. Ek hoop so. Menende, jy gaan help nog saam bou verder aan daai company, boonbehalwe dat julle gaan, jy en Rowy gaan nog sing, maar ek dink jy gaan nogal, ek dink hulle het jou nogal nodig daar ook, as ek sonder om wit gaan te wees. Ek weet, Nee, ek maar weet Arnold, hulle is verskriklik lief vir jou en ek dink jy gaan 'n lekker lang pad daar loop as ek moet skat. Dankie, Rietjie. Ek dink dit gaan Dis 'n moerse daar gaan nog 'n kompliment vir paar my. flippin hits uitkom van jou af, uit jy en Jericho of wie ook Ek al. hoop so. Ja, nee, ek dink Ja, so. kyk, dit is eerste prys. Ek en Jericho hou van die besigheid agter musiek en ons het 'n dynamic wat aangaan, maar yes, daar's baie goed om te leer. Ons weet nog, want Jericho is nou al in die ding. Ek weet regtig nog niks. So ons probeer leer by die bestes, maar hulle, weet Arie en Polly en hulle kyk baie mooi na ons. En hulle ploeg terug, hulle probeer regtig ons bietjie net vir ons kennis gee En en beter sulke maak. goed. En beter maak, wat ek baie waardeer. Ja, maar dankie, dis 'n groot kompliment. Ek vat dit. Maar Ek hoop dit vat hom. Vat hom, vat hom Vat huis hom, toe. papi. Wat is jou gevoel oor die musiekbedryf? Jy wat nou, omdat jy is nou nog nie lank in die musiekbedryf nie, Nee, soos nee. wat Rikus 42 jaar in die musiekbedryf is nie. Hy verstaan hom. Maar is dit vir jou 'n lekker bedryf om in te wees? Dink jy daar is scope vir nuwe upcoming kunstenaars? Want daar is amper half maandeliks nuwe kunstenaars wat kom, I mean, dit nuwe gebeur hits daar nou buite. baie. Dit gebeur flippend baie. En dink jy die Afrikaanse musiekbedryf is 'n goeie plek? Ek dink ons is op 'n gesonde plek, in baie maniere, op baie maniere, maar ek dink ons is steeds in 'n revolusie en besig om te adapt aan die digitale era en almal dink ons is nou al vol gewoond aan die digitale era en ek glo nie dit is al so nie. Ek ook nie. Ek dink daar gaan oor die volgende 10 jaar gaan 'n mens kan begin onderskei watse artist kom in vir 'n jaar en watse artist gaan hier bly vir die volgende 30 jaar. Want dit gebeur ook. Dit gebeur Jy het ook. miskien 'n song wat baie goed doen en dan bly rukkie daar en dan Ja, en dan gaan daar kenmerke kom. Dit is die moeilike ding. Maar ek moet nou vir jou sê selfs Marco, vir ons wat bietjie langer in bedryf is, dis nie net vir die jonger nuwes wat inkom. Dis vir ons ook nou moeilik, jy weet, of dit is moeiliker as wat dit was toe daar nog fisies, jy weet, CD's en goed was voor streaming. Want partykeer raak ek te mekaar. Ek byvoorbeeld nou soos, ja, wat werk nou, wat werk? Nie dat jy 'n trend probeer volg, jy moet maar altyd stiek by wat vir jou gewerk het. Maar dis moeilik. Daarom 'n is ek moeilike is so ding. flippend trots. Ek is so trots op almal, jy weet, op julle en op Elof en almal wat, jy weet, wat goed doen en nommer 1 sit, maar vir my is dit so lekker om te kyk sy ouer hand soos Kurt nou weer deurkom en hy Ja, dit is En hy lekker. En slaat Tannie hom, Lorika en Tannie so, ja. Lorika, jy weet, en Jonita so jaar terug of whatever. Dan is dit vir my lekker om te check, okay, dit gee die wat nou al bietjie ouer is en al 'n bietjie langer in die bedryf is, tog hoop, jy weet, okay. Weet hy ou kan dit nog doen, jy moet net deurdruk, jy weet. Ja, en daar's baie faktore en ek weet die bemarking agter liedjies is 'n groot talking point, want baie kunstenaars hou nie daarvan nie en hulle, daar's nou hierdie Die TikTok ding. Ja, die TikTok ding, en is obviously hierdie stigma soos, is die liedjie eintlik goed Of is dit net goeie bemarking? Ja. Maar my siening op dit is nog steeds, die song is nog steeds king. Dis tog wat ek nou die dag, want toe praat ek en Lisa. So baie mense doen baie goed met 'n liedjie as jou bemarking great is, veral jy het kom ons sê net maar 'n dansie op TikTok en die ding gaan viral daar, dan stream hy nou nogal lekker. Maar vir 'n kort tydjie. Ja, maar wat ek nou sê, baie onthou, dis kom ons sê byvoorbeeld, dis nie in my of in, kom ons sê Rian Benade, dis nie in ons aard regtig, jy weet, om 'n TikTok dans te doen. Ja, of sulke goed te doen nie. Ek weet eintlik nie wat ek nou vir jou gesê het nie. Song is king. Kom ek sê vir jou, as jy 'n song het, jy weet mos nou nie is dit 'n hit of nie. Maar as jy 'n song het en jy, kom ons sê jy is independent, jy het nou nie 'n marketingspan agter jou nie, jy sit hom nou maar daar uit, kom ons sê deur 'n platform. As daai song al vat dit 2 jaar, as dit 'n hit is, gaan hy een of ander tyd. Ja. Gaan hy opgetel word, mense gaan hom luister. Kom ons vat die Skille as 'n voorbeeld. En hy gaan loop. Dis 'n baie goeie use case. Ek meen in die begin was dit up-and-coming mannetjies wat nie regtig baie bemarking agter hulle gehad het nie. Daai song is nog steeds onder die top 5. Ja. Al vir die laaste hoeveel? Ek meen jaar plus. Ja, en ek weet nie of julle weet nie, Inge 2 het vir 4 maande gelê. Hy het na 4 maande toe begin een naweek sien hulle, jy sê hy chart, daai maandag toe sit aan. Maar jy sien. Maar dit sit net aan, ek weet. En in hulle geval, ek weet nie hoe was die marketing in die begin met die song nie, maar kom ons sê daar was daar was nou nie verskriklik geld agter die song gesit met marketing nie. Ja. En kyk nou, na 4 maande soos jy sê, ewe skielik die mense besluit. Die mense daar buite, as hulle van 'n ding hou, maak dit nie saak waar sy gemaak het of nie, hulle gaan hom eventueel luister. Ja. Kyk, 'n hit is 'n hit. Ek en Rowy bemark sterk en erg, want ons het in die begin besluit, jy weet, dis die enigste bate wat ons het terwyl ons sit en wag. Exactly. Nee, dit is so belangrik. Maar nou kom dit dan op, jy kan 'n slegte song blou bemark en ons het nou, ons het dit al gesien gebeur. Die song moet goed wees, anders gaan dit nie werk nie. Jy kan doen wat jy wil, het gaan oor die song. Maar as dit 'n goeie song is, kan jy net so ekstra bietjie, jy sit net ekstra vleis aan daai been, laat hy net nog sterker is en vinniger eintlik daar buite kom. Presies. Ja. As jy byvoorbeeld nou vir Hammy 'n song moet skryf vir hom, waaraan dink jy eers? Ek dink ek sou maybe met soos, as drank jou braaf maak, maybe soos 'n Chuck Norris of maybe Bruce Lee. Ja. Hy is klaar daar buite. Wat? Ja, hy is klaar. Hulle sê mos as jy wat ek sê, kyk hoe goed is die ou. Wat ek sê, ons sign hom as soos 'n comedic, maar 'n pompliedjie. Ja. Nee. Bruce, soos 'n chant, Bruce Lee. Oh shit. Record. Skryf neer daai. Jy maak my Bruce Lee. Ek soek royalties. Jy sal kry. Ja, hoe baie? Nee, nie baie nie. Jy gaan nie baie kry. So kan ek, wil jy Marco moet vir jou, want ek het vir hom laasweek jy vir my 'n liedjie skryf? Toe sê ek, hy's nou so in die, sonder dat hy dit weet, is hy nou maar, hy het nie gevra daarvoor nie, maar hy's nou lekker bekend, jy weet, is op televisie en hy doen goed vir homself. Ja. So ek dink hy moet 'n liedjie uitbring. Verstaan jy wat ek sê? Net ek dink dit sal hit, ek gaan eerlik sê. Ja? Oh. Henry, sal jy my foto's en my musiekvideo vir my skiet? Ons kan sommer nou fotoshoot doen. Hemmy, jy weet jy's oral of jy dit nou wil hoor of nie. Ek sien jou die hele tyd so. Ek wil hom so graag so. Jou cover moet so lyk. Ja. Kyk so in daai kamera in. So. Hoorie, ek wil vinnig praat oor jou acting skills. My acting skills. Hoorie, jy, of jy dit nou like of nie, jy het in die eerste plek 'n look vir TV, soos Scottie Scheffler. Dankie. Jy het in Rikus hulle se video gespeel, 308. Ja, dit was lekker. Dude, en jy het iets aan jou wat jy sal 'n baie goeie akteur wees. En ek dink spesifiek 'n komedie akteur. Is dit iets wat jy sal pursue? Jong, dankie vir die kompliment. Ek het, dis vir my 'n baie moeilike ding. Ek het eintlik, ek weet nie wat ek hierdie al mag disclose, maar ek het in die laaste 2 maande actually 'n audisie gedoen vir 'n rol. Wow. Maar toe ek die audisie moet doen, toe kom ek agter, dis flippe moeilik. Dis regtig moeilik om... My vriend, maar audisies is moeilik. Maar om natuurlik te probeer deurkom, is regtig 'n mission. Vir wat het jy geaudisie as ons mag vra? Ja, Onthou ons saai jou episode eers oor 'n maand uit, so dit gaan daai rol gaan klaar gevul wees. Ek dink hulle het nog niks laat weet nie, so ek dink hulle was net so. Okay, is dit vir 'n sepie? Is dit binne miskien is okay, jy hoef nie te sê wat dit is nie, maar is dit 'n tipe van 'n sepie ernstige rol of is dit 'n komedie fliek? Nee, ek kan nie te veel sê nie, maar ek dink nie ek sal in 'n ernstige rol werk nie. So okay. Dit is 'n snaakse. Dit is 'n bietjie van 'n dokterslook vir my. Dr. Tertius, scalpel. Hoe lyk dit? Scalpel. Ja. Hoorie, maar so dit is iets wat jy wil, ek meen as jy vir audisie gegaan het, is dit iets wat jy sal wil doen? Ek dink dit kan lekker wees. Die ding is ek het geen idee nie. Ek wil dit probeer en kyk wat gebeur. Ek sien wel my broer, julle ken mos nou my broer. Ek sien hom as 'n big time akteur, want hy's moersnaaks daai ou. Ja, en hy kan dramaties wees en goed as hy moet. So. Wat is sy orkes? Hy is ook in 'n band, né? Hy is in 'n band Zebra. Ja. Ja. Baie baie lekker live show. Ja, maar waar kom die, ek meen ons weet ons praat nou oor jou geskrywery, maar waar kom die musiek dan? Want dit is obviously in julle bloed. Het jou ma of jou pa musiek gemaak? Jong, nie, hulle, jy weet my ouers kan 'n noot hou. Ja. En hulle het 'n ritmetjie. Daar was geen musiek regtig voor dit in ons bloed nie, maar my ma se oupa het nogal gitaartjie gespeel en daar's bietjie musiek nog altyd. Ja. Maar my broer, ek dink wat gebeur het is my broer het van baie jongs af het hy 'n liefde gekry in musiek. Toe begin hy dromme speel en toe is dit die tyd van MK en hy's my ouer broer, so ek het net alles gekyk wat hy doen en ek wou dit net ook doen. En so ek dink hy het 'n groot rol in die ding, want hy het net oral te dromme gespeel, gitaar gespeel die hele tyd, die hele dag lank. Ja. En hy het vir ons byvoorbeeld goed wat ek dink ander mense nie in hulle huise gehad, soos my broer het 'n Michael Jackson CD vir ons gekry toe ek was soos 8. Ja. Dan luister ons Michael Jackson en Michael Bublé, wat nie, dis nie die goed wat almal luister nie. Ja. En ek dink daai goed het nogal 'n invloed op hoe jy musiek maak en goed. Ja. En dit is hy gewees. Ek het nie geweet wie is Michael Bublé nie. Jackson. Afrikaans is Magiel Jacobs. Ja. Jy weet, ja. Het ons kan ons so lekker Hendrik, kan ons 'n foto van die twee broers? Het julle mooi? Want jou broer het ook so mooi snorrie, né? Ja. Hy lyk eintlik soos hy nogal, hoor. Ja. Miskien my broer. My pa het actually lank in Middelburg. Is dit? Anyways, ja. Maar daar in 'n karavaan gebly. Loskopdam. By Loskopdam. Jy het ook so 'n snor op 'n tou. Hoekom het jy nie meer? Ek het gedog jy gaan nou vandag hier aankom met 'n snor. Jong, daai snor. Ek weet nie of hy altyd werk nie. Dude, ek's mal oor jou snor. Hy word bloedrooi. Bloedrooi. Weet jy hoe uniek is dit? Maar sy nou is ook rooi, né? Nee? Ja, my sakhaar is rooi. Ek glo jou nie. Sorry, jy dink aan my ander snor. Aan my goatee. Nee, hy's rooi en ek geniet hom. Maar ek, nou en dan voel ek net, dis nou tyd. Sny ek my hare en ek sny my snor en skeer my snor en dan is dit. As jy volgende keer hier by ons kom kuier, dan moet daai snorrie daar wees. Ek sal. Maar wie sê vir jou is 'n volgende keer? Ek gaan die views, ek gaan hierdie ding oral post, hoor. Ons sal eers kyk hoeveel views kry. Nee, jy gaan. Marco, ons wil vir jou sê my vriend, ons is opgewonde oor jou dinge wat voorlê, hoor. Dankie julle. Want ek dink dis regtig, dis min dat 'n ou so merk maak in 'n musiekindustrie soos wat jy nou al gemaak het op die ouderdom van 17. Ek meen, maar dude, 25 en om al klaar so merk te maak as is, ek meen, is maklik, dink ek, makliker om as 'n kunstenaar in te kom as jy jonk is en die jong kinders like jou en hulle vind aanklank, maar om as 'n skrywer in hierdie bedryf, Rikus, ek meen, heer, dude, dit vat iets spesiaals om 'n merk te maak in 'n musiekbedryf as 'n skrywer op die ouderdom van 25. Ag, dankie. Dit is groot guns, maar baie dankie vir die kompliment. Maar nou is dit 'n kwessie van leer by die bestes en jy weet, hou jou kop af en want ons speel die lang game. Ek sê nie om my hare te sny. Het jy gedrink al uit daai beker? Ja, maar hy het my gekap die eerste keer. So ek vat hom maar versigtig. Ons het vir jou 'n kortetjie gegooi, is 'n klein sterk en vat gou 'n laaste slukkie. En dan moet jy nou raai wat is in jou versekerbeker. Okay. Hier en daai ding is, oh, daai is ook die slegste een wat ons gemaak het. Dingetjie so. Nee, wat is daai? As jy reg is, kry jy 100 000 rand, hoor. Ja, ek weet nie wat hier in is. Dit voel soos 'n koshuisdop. Dis 'n mystery. Nee, maar jy moet raai, want jy kry 100 000 rand. Ja, is dit brandewyn? Jy's reg. Yeah! Waar is die check? Bring die check. Bring die check, gee vir hom skierie crackers, dan gaan ons. Jy is reg, is harde kool brandewyn, die heel beste brandewyn op die mark, hoor. Heel beste. Ja. Ons het daar by jou musiekvideo, toe het ons lekker harde kool gedrink, hoor. Ons het, weet jy waar was ons op daai plaas? Hoorie? Yes. Toe word hulle ingewy. Hoorie, Rietjie het my lewe gered een keer, weet jy dit? Het jy daai storie gehoor al? Ek weet nie, nee, ek wil dit nou hoor. Ons is daar, So Kuleski jag naweek. Ja. Al die mans kunstenaars, ons gaan nou jag. Bosberaad. Bosberaad. Ek het nie geweet dis dit nie, hoor. Ja. Ek dink is net 'n getawaytjie. Jessie, en hier is dit nou fines. Ons deel fines uit, dis maar hoe het Ja, dit gaan 'n manne aan. Ja. Brendan Hargrove. gaan. Ja, Brendan Enigste Engelsman in die Afrikaanse musiekbedryf. en hy laat my dink aan Toto Wolff ook. Hy doen. So dan as hy shots uitdeel, dan Ja. sê ek ja, Ja, hier sit hy, ja. ja. So is 'n fines, maar veral vir Jerick en vir Mark. Ek weet nie hoekom jy julle was nogal so, hy wou julle Ja, hy wou, ja. eintlik maar so half regtig inwy en welkom heet. Ja, maar toe daai aand. Nou gaan het swaar, hoor. Dit gaan moeilik. Ek loop 'n opdraande pad hierso en maar ek wil net, jy weet, ek's 'n man, ek kan dit doen. Maar jy wil nou obviously vir die manne wys. Ek gaan hulle wys, Hierdie ek gaan hulle jonge, wys. ons So hulle het drink. afgeskop met Chibuku. Ja, wat is daai? Dis Wat was daai? melkbier wat jy net jou beans koop en Daai was- Is dit kort so wat? Ag, Hy kom ons maar in so 'n boks, maar maar anyway, hier ergens voel ek, jy weet, is nou al haar waar ek wil, dis daai plek wat jy wil sê wie stoot so, want ek weet so begin. Ek voel iemand tik my hier in die rug. Ek kyk so, want dis mos nou strafdoppe en Rietjie sê ek staan net hier agter jou, hoor, gee maar net hier aan. Dan gee Brendan vir my, dan gee ek vir Rietjie, dan sê hy ja, sjap, sjap. What a guy. Red hy my lewe drink daai. ek sy, want toe sien ek, okay, ek gaan hom moet help toe begin, want ek word oorgeslaan. Ja. Niemand find my nie. En ook nie dat hy Ja, ek nie daarvoor voor almal, hey, ek gaan nou sê, hy net hier agter my. Gee, gee, gee. Gee hierso. Dus laat ek gou al sy goed. Red Hoe hy het my jy daar, toe, hoe het hoor. jy toe gelyk hier aan? Nee, jy ken my mos. 2 dae later seker wakker geword kaal in 'n bos ergens. Nee, maar Rietjie, ek moet vir jou sê, daai was my baie special, hoor. Jy het Nee, mooi na my man. gekyk daar aan. Dankie. So is die man nou mooi ingelyf. Is hy nou deel van die musiekindustrie? Al lank al. Nee. Jy weet, ons gaan ook nou 'n bietjie saam skryf, net dat jy weet. Hotsa. Ja, ons is op 'n groep. Weet jy, Ons is 'n- hoe meer official word dit? Ons Nee, is op ja, 'n groep. Dis daai. Ja, net Daar's ek en hy. Nee, ek en Jerick. Ja. Ons wil nie in ons chat net praat nie, ons het 'n groep gemaak. Jy het 'n groep gemaak. Ja. Ja, dis So, ek special. sien uit, hoor. Ja, ek ons gaan ook. nou as ek nou terug is van oorsee, dan gaan ons nou 'n bietjie. Is daar al 'n Ek het idee? Ek het al idees. Hy het 'n idee, ja. Is Ek is dit? nuuskierig. Ek het eintlik so 2 of 3 wat ek met jou wil deel en dan moet ons bietjie kyk, man. Maar deel dit met hom, Rikus, ons is mos nou. Want is dit nou op die program? Ja. Ja. Volgende week dan neem iemand anders dit op. Nee. Wil julle die plaasdorp toe vat? Dis 'n nice idee. Nee, so ek wil die dorp Nee, dit plaas dis toe tappe. vat. Daai. Rikus wil die dorp plaas toe vat. There we go. Daar's hy. Ja, maar gaan ons bietjie 'n kuierliedjie of 'n naweekliedjie wat of is net 'n lekker ou. Kyk, al my goed is maar mos maar so half kuierig, selfs hardekool as jy dit vat. Ja. Dis nie geskryf vir, maar almal kuier maar op hom. So ek gaan hom bietjie terugtrek, maar ek sal vir jou beduie. Dit gaan obviously Rikus Nel styl wees. Ek sal nooit iets weird doen. Wat ek skryf vir die mense. Ja. Yes, en ons That's geniet dit. Yes. Het gaan lekker wees. Marco, sit hom daar, verseker beker. Dankie dat jy by ons kom kuier het, my vriend. Dankie vir die Bella. geleentheid Ons julle. waardeer. Wat het Henry, wil jy ietsie gesê het? Ja, laat ons hoor. O, O ja, so ons het gehoor vergeet daarvan. jy's nogal 'n bang gat, Bang, bang man. maar nie vir baie goed nie. Iets spesifieks Wat? en nee, Waar is relax. daai slang? Maar ons het vir jou ietsie saamgebring. Dit is 'n wilde dier. Henry, sê gou vir daai man hy moet inkom. Ons het vir jou 'n Nee. uil. Ons het vir jou 'n uil. Nee, bly waar jy is. Henry sê hy moet inkom. As iemand 'n uil hier inbring, ek sweer. Ons hoor jy het 'n uilfobie. Julle uile en ek is nie Regtig. Sit jy ek mee? vir in Maar hoekom nie? Het daar iets Nee, gebeur? hy trust hom net nie. Ek trust hom nie. Ons praat altyd oor die gut feeling. Ja. Ek het 'n gut feeling oor uile en uile. daar's al daai stigmas. Jy weet, jy sien 'n uil, dan is jou tyd daar, hoor. Ek weet nie of jy dit weet. As jy 3 uile sien, dan is jou tyd naby. Ag, jy weet ek het nou die dag 5 uile op een dak gesien. Nou daar maar by jy my. moet wyd kyk as jy ry vandag. So, Marco, ontmoet gou vir Gerard. Ek sweer, ek Hy sê, "Oké, Gerard, kom in." Kyk eens wat Dit is net 'n grappie. gaan nooit weer kom nie. Ou bang gat. 'n Uil en 'n perd. 'n Perd. Jy kan nie met so groot dier praat asof hy 'n hond is nie. Verstaan jy wat ek sê? Dis Dis net of jy so afgooi. hy sal jou doodskop. En dan gaan mense Maar oh, uil, wat gaan 'n uil aan jou maak? Hy wys dit vir jou, jy moet jou saak reg kry. Dis wat hy wil doen. Ja, maar dis dalk 'n goeie ding. Ja. Maar hy saak's reg. Maar hy Maar moet hulle my bly nie kom. heeltyd- Die ek spot. Marco, dankie my vriend. Julle baie dankie, dit was Hou aan lekker. doen wat jy doen. Jy maak mooi my vriend. Dankie julle. Ons julle is ook. lief vir jou. Ja. Ons is lief vir jou. Ek is lief vir julle. O, ek is gewoond om te sê ons. Ek het dit by. Dankie julle. Nou maar Cheers. toe.